Jy geweet dat hy elke maand iets soos 20,000 wannabe akteurs Hollywood se trek om te probeer famous raak. Mense sê altyd liefde is die sterkste emosie, maar ek dink ambisie is. Sy jou mal maak as jy het toelaat. Nou, ek sal nie sê ek is die popular meisie in die klas nie, maar ja. Was in. Of jy bly by, of jy sashay away. Hang seker ook af, wie jy vra, maar, ja. Excuse toch, jy het nie miskien my man iewers gesien nie. Ek besef, hierdie is nie ideaal nie. My is drek nogal bevrijdend. Dit is 'n kans om iemand anders te wees. Dit is bevrijdend vir my ook, maar omdat ek myself kan wees. Hy's 'n queen on the edge. Ek kan nie mee saamgaan nie. Ons kan nie. So wat jy vir my sê is, die enigste ding wat is my kinders en hulle lewe op die straat staan. Is hulle pa se vermoë om oortuigend met sy vroulikheid in aanraking te kom. Ek het gedoog jy is iemand heeltemal anders. Jy's 'n nar en 'n sirkuspop. Alles wat ek doen, doen ek vir ons familie. Kan jy? Oorvat as jy so moes. Mense glo liefde is die sterkste emosie. Ambisieus. Sal jy maak as jy dit toelaat.